Is my voorreg weer om die woord van die Here vanmôre met julle te deel. En die tema vir die week is God is met jou en God het jou. En ek weet ek het die hele week gepraat oor motivering en sê hou vas aan die Here, hy sal jou beskerm, hy het jou, hy sal saam met jou wees. Maar ek dink daar's vir my een vers wat staan wat ek altyd op staan en maak nie saak wat die omstandighede is. En dis Matteus 28 vers 20 wat sê: "En kyk, ek is met julle al die dae tot in die volëinde toe van die wêreld." Dis wat die woord hier sê. Hy sê al die dae saam met ons. Nie net vandag of maybe môre of maybe oormôre nie. Elke dag is hy saam met ons tot die einde toe, tot hy sy bruid kom haal, is hy met jou. So ek wil jou vandag hierdie trooster gee en net vir jou sê: wees gerus, God het jou.